sosio-ekonomies, ag hierdie misdaad wat sosio-ekonomies van aard is, en dit raak nou baie lang uitgereik, so ek is baie jammer, maar die politiese beleid, wat hulle op 101 aflê, die eerste sin wat daar staan is, ek verbind myself tot die beveiliging van alle mense in Suid-Afrika. So, hoe kan u dan sê, dat die politie kan nie verantwoordelik gehou word vir die stygende sosio-ekonomiese probleme in Suid-Afrika nie? Want daar sal altyd sosio-ekonomiese probleme wees, wat is die politie se plig om vir ons daarteen te beskerm volgens die politiebeleid? Natuurlik kan hulle nie verantwoordelik gehou word vir maatskaplike probleme nie. Hulle kan verantwoordelik gehou word vir die arrestasieprosesse wat hulle wel doen. Ons kyk vir die polisie verwag om na eerste te gaan, sop en bys op te staan, vir almal na plaaskante te gaan en verskillende welsynsprojekte opstaan. Al wat hulle doen, hulle moet arrestasies maak, hulle moet dossiers saamstel, hulle moet misdade oplos en hulle doen dit voldoende. En jy het gesê die polisie moet proaktief en reaktief optree. Hoe tree die polisie proaktief op? Reaktief natuurlik, arresteer hulle mense, hoe tree hulle proaktief op? Opponent, soos wat jou tweede spreker uitgewys het, in die strategiese beplanning, is daar egter 6 pilare waar hulle voorkomend kan optree wat hulle egter nie doen nie. Dan word hulle gebruik die gemeenskap, word die gemeenskap patrolleer, patrollering. Opponent, Janet, kan jy vir my asseblief daai 6 bene noem? Ja, dit was in my inleidende toespraak, die eerste been van die, ek het my inleidende toespraak weer uitkry. Ek kan jy wel geen spreek, dit is dat nie As dit is op die internet, volgens die hele wereld in staat was, om ons voldoende te beskerm, wanneer het hulle vermoe geword? Want dit het dan duidelik verval, hulle vermoe. Hoe het verval die middelsyf verdaal? Tijd,